Independência Total de Angola. Nasionale Unie vir Algehele Onafhanklikheid vir Angola, wat in die burgeroorlog teen die MPLA geveg het met die VSA aanvanklik en Suid-Afrika se steun. Waarheid en Versoeningskommissie. Die doel van die WVK was om menseregte skendings wat deur ondersteuners en teenstanders van apartheid gepleeg is, te ondersoek en waar toepaslik amnestie toe te staan. ZANLA, Zimbabwe African National Liberation Army, militêre vleuel van die weerstandsbeweging Zimbabwe African National Union, ZANU. ZIPRA, Zimbabwe People's Revolutionary Army, militêre vleuel van die weerstandsbeweging Zimbabwe African People's Union, ZAPU. Voorwoord. Ek was bang vir hierdie diepwaterboek, maar kon nie ophou toe ek eers begin lees het nie. Ek is aangegryp deur iemand so oud soos my dogter, wat waag om oor generasie en ander grense ongejaagd, pynlik nuuskierig te wees oor juis hierdie ongemaklike deel van ons sogenaamde verlede. Ek is geïnspireer deur haar vermoë om woorde te help vind vir veral dienspligpaas se soeke na sin, as deel van haar eie reis om eerlik in haar vel en volk en familie tuis te kom. Ek sluk kort saam met haar trane weg, soos sy een oomie na die ander se menslike oorlogservarings laat lewendig word. Ek voel sleg dat ek uitstel vir my diensplig gekry het, maar tog ook opnuut dankbaar dat ek hierdie rede vir dekades se stottering vermy het. Aanvanklik kies ek om eers te studeer uit vrees dat 'n rugbesering my sou verhinder om 'n behoorlike soldaat soos my broers en vriende te wees. Later word verder studeer 'n verskoning vir politieke ontnigtering. Maar ek kan nie my hande in diensplig onskuld was nie. Jare se vredeswerk met oorlogsveterane in veral Noord-Ierland bevestig vir my dat deelname aan gemilitariseerde doodmaak nie beperk is tot diegene wat gewere leer dra het en soms snellers getrek het nie. Ek verteenwoordig steeds die gedeelde verantwoordelikheid van veral die wit Afrikaner Christelike gemeenskap in wie se naam diensplig verrig is. Ek het 'n verantwoordelikheid teenoor Suid-Afrikaners en Suider-Afrikaners wat aan die ontvangkant van onder andere wit dienspligtiges se optrede gestaan het. Maar ook 'n verantwoordelikheid teenoor daardie derduisende dienspligtiges om waagmoedige ruimtes te skep om na veral die seer dele van diensplig te luister, om saam te leer rou en berou. Hierdie boek bewys dat storievertelling die weg tot dieper versoening kan baan tussen dienspligtiges, hul families en die wyeer gemeenskap wat hulle gedien het. Ter wille van diep tussengenerasie genesing en oorgrensbemagtiging. In Anelia se vars voetspore. Wilhelm Verwoerd. Inleiding. Regspraak by die dood van Steve Biko. Mite van uitverkorenheid verhef ons bo die later leer van naasteskap, maar demonstreer met raakgeplante vuis die feit dat skending van 'n medemens intiem aan selfontering grens. Elizabeth Eybers. Regspraak, uit en tuis, bestand. Die Latynse oorsprong van die woord veteraan beteken oud. Hierdie oud verwys nie na natuurlike ouderdom wat oor die jare strek nie, maar die veroudering wat veroorsaak word deur te veel sien of te veel leef. Ek voel oud voor my tyd, sug ek, soos ek myself teen die trapreling ophys. Die eeueoue houttreetjies kraak onder my ongeduldige voete. Die voordeur van my woonstel nog 4 eindelose stelle trappe ver. Halfpad by die oorloop staan ek stil, bidvloek dat die druk in my kop moet afneem. Die dik steke wat my skedel bymekaar hou, dreig om soos 'n goedkoop suikous te leer. Ek haal uiteindelik die sleutel uit my sak, kreun met my skouerblad die voordeur oop. Ek sug weer. Die keer van verligting. Ek is tuis. Dit is my maand. Die lente bloei besonder mooi in die onbesoedelde Europese lugruimte van 2020. Na 3 jaar van gestremd wees, is dit weer tyd om die lewe met volle ywer met my gewasvrye brein aan te pak. Oor 'n week word my steke uitgehaal en dan kan ek onverpoos verder werk soek. My plan om weer voltyds as fasiliteitsbestuurder terug te keer, To keep listening to this audiobook, I've left you a link in the description so you can do it at no cost thanks to Audible's 30-day free trial.